Kom ons kyk na die NX-kromme. Nou, NX beteken die verskil tussen uitvoere minus invoere. So dit is die netto uitvoere. Nou, die NX of die handelsbalans dan kan wees of positief, en in daardie geval sal die uitvoere groter wees as die invoere. Dit kan gelyk wees aan 0, dan is invoere of uitvoere gelyk aan invoere, en dit kan negatief wees wanneer die uitvoere kleiner is as die invoere. So hierdie is dan, wanneer uitvoere meer is as invoere, het ons 'n handelsurplus, hier het ons 'n handelsbalans, hier het ons 'n handelstekort. Nou die NX-kromme gee die verwantskap weer tussen die inkome en die NX, die netto uitvoere, en dan die handelsbalans van 'n land. Nou, wat hierdie verwantskap sê is, as inkome toeneem, dan is daar 'n toename in invoere. Nou, invoere neem toe, omdat huishoudings meer ingevoerde goedere koop, omdat inkome toegeneem het, maar ons voer ook meer intermediaire goedere in, en kapitaalgoedere om meer goedere te produseer. Want onthou, hierdie is 'n toename in produksie en inkome. Dit spoel dan oor in 'n toename in invoere. Nou, gegewe dat jou uitvoere die selfde geblei het, onveranderd geblei het, leide dus daartoe dat die netto uitvoere sal daal. Nou, as ons dit op 'n diagram gaan sit, meet ons NX, dit is nou die handelsbalans, op hierdie vertikale as, en ons sit die vlak van inkome op ons horisontale as. En hier sit ons 0. So enige punt hier wys dan dat daar 'n handelsoorskot is. So 'n punt soos hierdie punt sal aandui dat teen hierdie inkome pyl het ons 'n handelsoorskot. Hierdie punt dui daarop dat ons 'n handelsbalans het. Invoere is gelyk aan uitvoere. So teen daai hierdie inkome pyl is die handelsbalans 0. 'n Punt soos hierdie beteken dat teen hierdie hoër inkome pyl het ons nou 'n handelstekort. So as ons dan die punte soort van verbind, dan kry ons die NX-kromme. So jy kan sien wat die NX-kromme vir ons sê, is dat naarmate die inkome pyl toeneem in die ekonomie, is daar 'n daling in die handelssurplus. Dan word hierdie is 'n punt waar NX groter is as 0, en ons het 'n handelssurplus. Dan tot by hierdie punt het ons waar NX gelyk is aan 0, en so het ons het 'n handelsbalans. Dit balanseer, invoere is gelyk aan uitvoere. By hierdie punt is NX kleiner as 0, hy is negatief, met ander woorde, uitvoere is minder as invoere, en ons het 'n tekort, 'n handelstekort. Nou, as ons hierdie inligting moet gebruik om hierdie kromme te trek, dan kan ons sien, hier word ons inkome gegee, dit neem toe van 200 na 300 na 400, hier is ons uitvoere, met dieselfde bly 100, 100, 100, en hier is ons invoere, wat toeneem, na mate inkome toeneem, neem invoere toe van 50, 100, 150. En die uitdaging is nou om hierdie te trek, in terme van die NX-kromme. En dit is hoe ons dit dan sal doen. So hier sit ons ons vertikale as, so ons NX, daar is Y, hier is 0, so nou kan ons begin om te sê, maar goed, teen 'n inkome vlak van 200, sê maar dis hier, is my handelsoorskot gelyk aan 50. En dit kry ons deur te sê, is 100, minus 50 gee vir jou 50, so teen 200 is my handelsoorskot 50. Wanneer my inkome pyl 300 is, is my handelsoorskot gelyk aan 0, so dit is die punt waar daar 'n handelsbalans is, so hierdie punt sal wees, my inkome pyl van 300 is dit 0, en soos wat my inkome nou toeneem na 400, verander my handelsbalans in 'n tekort van minus 50. So teen 400
kry ek dan minus 50. So deur hierdie punte dan te verbind, het ons dan inderdaad ons NX-kromme, wat gebeur is, gebaseer is op hierdie datum.